Die kronieke van die Suidland. Geachte, geliefde wijze man, ik heb mij voorgenomen om na een nauwkeurige onderzoek aan u voor te lezen hier die kroniek van die Suidland, met die hoop dat u inzicht zal verkrijgen in die gebeuren van die dag van gister en eergister, rakende die levens van die konings en die volken van die Suide. Na die groot oorlog in die noorde, wat ook aan die see gewoed het en die hele wereld aan die brand gesteek het, het die volk van die suide een nieuwe koning verkies, Daniel, die seun van Malan, uit die partij van die NPS. Hij was een geleerde man uit die priesterstand en het een opskudding veroorzaak door die jukke van die vorige konings van die partij van die VPS af te gooi. Hij het gesprek naar die hart van zijn volk toe hy aan hulle gesê het, om nie op te trek om samen die volken van die noorde oorlog te gaan voer nie. Nadat die oorlog in die noorde bedaar het, was daar nog groot seegevegte aan die gang, waarby die Amerikiete en Japsnoete lang en bitter uitgerekte strijd gevoer het. Op een dag het die Amerikiete twee geweldige vuurballen op twee stede van die Japsnoete gewerp, zodat die inwoners van daar die stede geheel en al verteer en hulle van die aarde af verdelg het. Toe die Japsnoete hierdie vernietiging sien wat die Amerikiete op hulle laat neerdaal het uit die hemel, was hulle verslaaf van gees en het besluit om vrede te maak en die oorlog te beëindig. Daar is toe ook terstond die wereldraad van die Veniete bijeengeroep om te sorg dat daar nooit weer so 'n groot oorlog sal uitbreek nie. In die dag het Daniel, die seun van Malan, gesê, kom laat ons opstaan en vir ons een raad saamstel wat die taal van die volk in die suide sal bewaar en uitbou, zodat ons een eie soortige nasie sal wees. In sy daar die volk die groot bouwerk voltooi aan die heilige tempel op die heuwel buiten die stad, wat die groot dade van die voorvaders en die geloftes wat hulle gedoen het moes herdenk. En die volk het hulle oor opgeslaan en die ander volke aanskou wat saam met hulle in die land van die suide gewoon het, en hulle was buitengewoon talrijk en het steeds vermeerder. Hulle het ander gode gedien, sodat die volk gevrees het, dat hulle deur die ander volke oorweldig sal word, soos wat met sommige van hulle voorvaders gebeur het. Daarom het die regeerders van die volk wette gemaak, wat die burgers van die volk verbied het om vrouwe te neem uit die ander volke, en wat ook vir die ander volke hulle eie woonplekke en werkplekke aangewys het. Koning Daniel het 6,5 jaar lang geregeer oor die volk in die suide. Toe hy 80 jaar oud was, het die volk een ander koning verkies, Johannes, die seun van Strydom, met die bijnaam van die Leeu van die Noorde. Hy was een wetgeleerde en het vir die volk gesê, laat ons nasie verder bou om te heers oor ons vijande en oor die volke wat onder ons woon. Na 2 jaar het hy ontslaap en is by sy vaders versamel. In die tyd het die hoofmande van die Kusiete en die Zuliete en die Sutiete en die ander volke wat ook saam in die suide gewoon het, onder mekaar begin murmureer en gesê, dit wat die konings van die suide doen is nie goed nie en ons is nie bereid om as slawe vir hulle te werk nie. Kom laat ons saam span om hulle juk van ons af te werp, sodat ons oor onsself sal heers. Hulle het saamgespan in die partij van die Ansiete, waarvan later partij afgeskei het na die partij van die Passiete onder Robert, die seun van Sebukwe. Hulle het verspieders uitgestuur na verskeie konings oor die see om hulp te verkry en bondgenootskappe te sluit en uiteindelik het die Rosiete en ander komiete uit die Noordland hulle oor tot hulle geneig en hulle begin help. Onder hulle het opgestaan 'n wetgeleerde Nelson, die seun van Mandela, Oliver, die seun van Tambo, en baie ander wat gesê het, ons sal selfs veg as dit nodig is. Na verloop van baie dae en baie dinge wat hulle gedoen het, het die owerhede van die land Nelson, die seun van Mandela, en 'n klompie van sy vriende gegryp en hulle voor die regters laat verskyn, en daarna is hulle in die gevangenis gewerp vir 'n tyd, tye en 'n halwe tyd. Dit het alles gebeur in die tyd van koning Johannes, die seun van Strydom. Na hy ontslaap het, het 'n ander koning opgestaan, Hendrik, die seun van Verwoerd, wat lank in die vreemde gestudeer het. Hy het nog meer die volk na die hart gepraat en gesê, laat ons eie nasie bou en ook woonplekke gee aan al die volke onder ons, sodat ons met mekaar vrede sal hê.
Die woorde was soet in die oren van die volk, maar dit het die leiers van die ander volke uitermatig vertoring, zodat zelfs die konings van die lande oor kan die see dreiging en haat tegen die volk van die syde begin blaas het. Hendrik, die seun van Verwoerd, het een reis onderneem naar die koningin van die groot eiland in die noorde om tot haar hart te spreek, maar haar onderdane was onverbiddelik. Een van hulle, Wilson, die seun van Macmillan, het selfs so ver gegaan om te profeteer dat stormwinde oor die volk van die syde sou waai. Hendrik het toe besluit om die groot eiland van die noorde vaarwel toe te roep en hy het die stof van sy skoene afgeskud en na sy land teruggekeer met die besluit om die volk tot groter vryheid te lei. Toe Hendrik met hierdie nuus na sy volk terugkeer, het hulle hulle uitermate verbly en in duisende versamel om hom terug te verwelkom. Daarna het die volk besluit om aan hulle koninkryk een nieuwe naam te gee, namelijk die Suidland. Dit het die leiers van die ander volke wat onder hulle gewoon het nog meer vertoren, zodat hulle hulle spiese begin sluip het om die volk van die Suidland van hulle planne te laat afsien. Op een dag het David, die seun van Prat, opgestaan en sy hand geslaan aan die lewe van Hendrik, die seun van Verwoerd. Hendrik is naar die ziekenhuis geneem en het wonderbaarlik herstel. David is in die gevangenis gewerp en voor die rechters gebring, maar hulle het bevind dat hy krankzinnig was, zodat hij niet geweet het wat hij gedoen het nie. Daarna het hy in die gevangenis geblei, totdat hij op 'n dag homself opgehang het. Die volk was vertoren oor hierdie saak en het vastberaden voortgegaan op die nieuwe paaie wat koning Hendrik vir hulle gebaan het. Die land het vooruit gegaan en die handelaars en die mynbase het handel gedrywe en vennootskappe gesluit. En die kinders van die Suidland het getrou en is in die huwelik gegee en het gearbeid op die lande en in die stede van die land om rykdom te versamel. Selfs die manne van die ander volke wat in die Suidland woon het ook gekom om hulle self vir brood te verhuur en hulle het by die duisende in die mynskagte van die land gewerk. Op 'n dag terwyl die koning met al sy raadgewers vergader het, het 'n ander man, Dimitri, die seun van Tsafendas, 'n mes versteek onder sy klere en, terwyl die koning se leiwagte dit nie merk nie, tot by hom gekom en hom met die mes doodgesteek. Die volk van die Suidland was uitermate bedroef oor die moord op die koning en het intense rou bedryf. Dimitri is ook voor die regters gebring, krankzinnig bevind en in die gevangenis gewerp. So het koning Hendrik dan vir 8,5 jaar oor die volk regeer, voordat hy by sy vaders versamel is. Die volk het toe onder groot geween een nieuwe koning verkies, Beltsasar die seun van Foster. Hy het voortgegaan op die weë wat koning Hendrik gebaan het, maar nie met sy hele hart nie. Die hoofmanne van die ander volke was nie tevrede met die grondgebiede wat in die dae van koning Hendrik aan hulle toegeken is nie en wou nie daarin optrek nie. Beltsasar het begin spreek na die harte van die leiers van die ander volke wat ook in die Suidland woon, maar hulle het hulle ore toegestop en voortgegaan met hulle plan om die koninkryk van die Suidland te oorweldig. Hy het 12 jaar regeer oor die kinders van die Suidland, waarna hy opgevolg is deur 'n nuwe koning, Piet Willem, die seun van Botha, met die bynaam van die Groot Krokodil, wat tevore Beltsasar se minister van oorlog was. Koning Piet Willem het 6 jaar geheers oor die volk van die Suidland en het in al sy dae streng te velde getrek teen die invloed van die Rosiete, Sjeniete, Kubiete en ander Kumiete op die volke wat in die land van die Suide gewoon het. Dit het al hoe dringender geword na mate die Kumiete begin invloed uitoefen het in die lande wat aan die Suidland gegrens het. Dit het gelyk of die Kumiete op allerhande wyse en deur al die omringende volke 'n bedreiging vir die voortbestaan vir die Suidland geword het. Terwyl die hoofmanne van die ander volke wat in die Suidland gewoon het, al hoe meer hulle verset het teen die koning van die Suidland, het koning Piet Willem die burgers van die Suidland ook laat oorlog voer teen die Swapiete in die grens van die land van die Swahiete, veral om te verhoed dat die Kubiete die land oorweldig. Hoewel die oorlog die arms van die soldate van die Suidland baie sterk gemaak het en hulle vele veldslae gewen het, was die stryd teen die vyande van die Swahiete te vergeefs. En uiteindelik nadat die Veniete 'n soort van 'n vrede laat sluit het, het die Swapiete die land oorgeneem en Sam, die seun van Nujoma, as koning oor hulle uitgeroep. So het die seuns van die volk dan teruggekeer
elkeen aan sy huis en sy mense, hulle spiese en boe gebere en saans om die vuure aan mekaar verhale vertel van die oorlog in die bos. In die dae het koning Piet Willem sy geleerde raadgevers by mekaar geroep en vir hulle gesê, kyk, die hele wêreld het in ons gedraai en as dit so aangaan, sal ons vyande ons oorweldig. Kom, laat ons van die magtige vuurballe bou, net soos die waarmee die Amerikiete die groot oorlog beëindig het. Die koning se plan was goed in hulle oë en hulle deur die land rondgegaan en jong manne en vroue gaan soek wat hierdie deurligtige taak sou aanpak. Hy het verder gesê en laat ons verder vir ons 'n menigte van magtige strydwaans en slingervelle bou waarmee ons die vyand kan aandurf. Is 'n deel van hierdie geskiedenis nie beskrywe deur Petty, die seun van Petser in die annale van Buzzard nie? Die geleerders van die Suidland het toe uitgegaan en magtige wapentuig gebou, sodat die hele wêreld daaroor in verwondering was en vir mekaar gesê het, sien julle, dit help niks dat ons ons koopmanne verbied om met die volk handel te drywe nie. Ons moet die Feniete en al die volke van die wêreld vra om strenger teen hulle op te tree. Daar was selfs lande wat van ver af afvaardigings gestuur het om by die volk in die Suidland van die groot en deurligtige slingervelle te kom koop waarmee mens vuur op die vyande kon werp, 2 dagreise ver. Daardie dae het Pik, die seun van Botha, in die vergadersale van die Feniete gesit om die saak van die volk te verdedig. Maar hulle het hulle ore toegestop en hulle harte verhard teen die volk in die Suidland en algaande al strenger wette gemaak teen die Suidland. En daardie dae die stryd vererger tussen die volk en die ander volke wat in die Suidland woon. Die hoofmanne van die ander volke het hulle mense aangemoedig om nie belasting te betaal aan die koning van die Suidland nie. Hulle het hulle kinders gesê om nie skool toe te gaan nie totdat hulle hulle vryheid sou kry. Hulle het hulle werkers beveel om nie werk toe te gaan nie, alhoewel hulle hulle self as werkers uitverhuur het. Hulle het oproer veroorsaak en die skole en ander geboue wat die konings van die Suidland vir hulle gebou het, afgebrand. En as iemand gevind word onder hulle wat nie met hulle saamstem nie, het hulle hom wreedaardig doodgemaak deur vuur om sy nek te maak. Altyd deur moes die stadsvaders van die volk die geregsdienaar stuur om die oproer te onderdruk en dit het die volk nog meer vertoorn. Op 'n dag het van die ander volke hulle kinders aangesê om van die skole af in massas te marsjeer om beswaar te maak teen die taal van die volk in die Suidland wat hulle in die skole moes leer. Toe die optog hande uitdruk, het die geregsdienaars hulle boe gerig op die skares en van die kinders gedood. Dit het die volke van die wêreld se gemoedere laat oorkook teen die volk van die Suidland en hulle het hulle aangesig nog meer teen hulle verhard. Na verloop van baie dae het koning Piet Willem siek geword en kon nie meer so goed regeer nie, en die volk moes 'n ander koning kies. Die volk het toe verkies Freek Willem, die seun van de Klerk uit die noorde van die land. Koning Freek Willem het sy oë opgeslaan, en toe hy al die onrus in die land bemerk, het sy hart in hom versmelt, en hy het besluit om van die weë van die koningsvorm af te wyk. Hy het uitgegaan en met die leiers van die ander volke begin beraadslag oor vredesvoorwaardes. Hulle het geëis dat hy Nelson, die seun van Mandela, uit die tronk moes vrylaat en dat hy die geregsdienaars en die soldate van die Suidland se geweldige krag aan bande moes lê. Koning Freek Willem het toe 'n groot volksstemming oor die saak gehou en die volk het toegestem dat die koning met sy hervormings kon voortgaan. Nadat koning Freek Willem al hierdie dinge gedoen het, maar die oproer al gaande net vererger het, het al die volke 'n groot beraad gehou om te bepaal wat die toekoms van die Suidland sou wees. Die menigte van leiers het toe saam besluit om 'n nuwe nasie te vorm wat almal saam in vrede in die Suidland moes woon. Al die grondgebiede wat deur die vorige konings aan die ander volke gegee is, moes teruggebring word onder die beheer van die nuwe koning. Is al hierdie ooreenkomste en beloftes nie beskrywe in die traktate van die beraad van die Kodesiete nie. In die dae het koning Freek Willem se hart verder in hom versmelt en hy het gesê, kom laat ons die deurligtige vuurballe wat ons gebou het weer afbreek en tot niet maak. Hy was verder bevrees en het talle van sy hoofmanne oor 10.000 afgedank op die raad van Peer, die seun van Stein, sonder om aan hulle goeie redes te gee. So het die Suidland die eerste land in die wêreld geword
sulke deurligtige wapens vrywillig vernietig het. Hy het ook verteenwoordigers van die groot eiland in die noorde gekry om te kom help om die trotse soldate van die Suidlandse leer en die vegters van die ander volke tot een nuwe leer te versmelt. Maar een deel van die volk was baie ontevrede met die koers wat koning Freek Willem ingeslaan het. Onder hulle het opgestaan Eugene, die seun van Terre Blanche, en hy het na die volkse hart gespreek en gesê, laat ons nie verder afwyk van die wee van ons voorvaders nie, en nie die erfenis wat ons ontvang het versmaai nie, anders sal die ander volke oor ons heers en ons verdruk. Een deel van die volk het hom gevolg en het gedreig met groot rebellie tot groot kommer van koning Freek Willem en sy ambtenarei. Uiteindelik het die dag van die eerste groot volkstemming van al die volke in die Suidland aangebreek. In vrede het die volke opgetrek, elkeen na sy woondorp, om daar hulle stemme te werp in speciale kiste wat die owerheid daarvoor voorberei het. Die uitslag was 'n groot oorwinning vir die party van die Ansiete, wat beteken het dat Nelson, die seun van Mandela, die volgende koning van die Suidland sou wees. So is die lang regeringstyd van die party van die NP is beëindig en die heerskappy van die Ansiete het voor die deur gestaan. Hierna het die party van die NP is agteruit gegaan totdat die laaste leier, Martiens, die seun van Schalkwyk, besluit het om die wee van die voorvaders te verlaat en self by die party van die Ansiete aan te sluit. Toe die tyd aanbreek dat die nuwe koning en sy nuwe raadgewers die leiding in die Suidland moes oorneem, het groot vrees die volk oorweldig. Party het gereed gemaak en weggevlug na lande ver oor die see. Ander het hulle gereed gemaak om te veg tot die einde toe as hulle in gevaar sou kom. Party het vir hulle voedsel opgeberg vir die moontlike maarjare wat sou kom. Eugene, die seun van Terre Blanche, het met 'n groep AWB'te opgeruk na die land van die Tswaniete om hulle onafhanklike te help verseker. Maar nadat 'n paar van hulle op die strate van die stad gedood is, het hulle na hulle huise teruggekeer. Een van die Suidlandse vorige hoofmande oor 100.000, Constant, die seun van Viljoen, het verstandig met hulle gespreek, sodat die gemoedere bedaar het. Koning Nelson, die seun van Mandela, was baie geliefd in die hele wêreld en volke het van oral afvaardigings gestuur om met hom te beraadslag. Hy was ook geliefd onder die volke van die Suidland en is selfs aanvaar as koning deur die volk, hoewel hulle tog teen hom gemurmureer het. Hy het daarin geslaag om die volke van die Suidland bymekaar te bring, veral toe hy by die wêreldsporttoernooi van die rugbyte die Suidlandse span ondersteun het. Terwyl die koning so besig was om te beraadslag met die afvaardigings van konings en lande, het Tabo, die seun van Mbeki, in sy kantoor gewerk as onderkoning om te verseker dat die land se administrasie goed verloop. Koning Nelson en oudkoning Freek Willem het ook 'n groot eer te beurt geval toe die deurligtige prys van vrede van die seun van Nobel aan hulle toegekend is. Na 5 jaar as koning het koning Nelson aangedui dat hy te oud geword het om te regeer en die Ansiete het Tabo, die seun van Mbeki, as koning verkies in sy plek. Die mense het gewonder of koning Tabo die land so goed sou regeer soos koning Nelson dit voor hom gedoen het. Koning Tabo se voorhoof was so hard soos 'n keisteen en hy het die land met 'n sterke hand regeer, hoewel dit nie sigbaar was nie. Hy het geen teenspraak verduur nie en sy teenstanders deur slim politieke skuwe uit die weg geruim. Koning Tabo het vasberade alles gedoen om die beheer van die land uit die hande van die volk te neem en aan die Ansiete te gee. Koning Tabo het baie van die wette van die konings van die ou dae tot niet laat maak en baie nuwe wette opgestel. So het baie van die jong manne van die volk gekom om hulle te verhuur vir brood, maar niemand kon hulle huur nie vanweë die wette wat koning Tabo laat maak het. Geen handelaar kon groot kontrakte kry as die Ansiete nie daarin 'n deel kon kry nie. Baie van die belangrike poste is later bekleed deur Ansiete en werkers van die volk het stelselmatig uit die landse organisasies begin verdwyn. Baie van die volk se bekwame mense het gevoel dat hulle nie meer 'n toekoms in die Suidland gehad het nie en hulle tentpenne opgetrek en verhuis na lande ver oor die see.
Omdat die nieuwe werkers niet bekwaam was om die landse taken oor te neem nie, het baie daarvan achteruit gegaan, zodat die volke baie daaroor begin murmureer het. Doch het die koning al hoe beter en beter belastings gehef en die lede van die volk zwaar belas. Die belastinggeld is dier die koning gebruik om vir die uitgebreide regering te betaal, raadgevers aan te stel, contracte te gee vir gunsgenote, as ook om huise te verskaf vir die arme mense onder die volke. In die dae van koning Tabo het die gevreesde siekte vinnig dier die land van die suide versprei. Al die geneesheere van die wereld het gesê dat die siekte versprei as mense die verordeninge van die voorvaders veronagtsaam en omgang het met die vrouwe of jongdogters van hulle naaste of erger nog die vrouwe of mans wat vertoef op die hoeke van die strate. Koning Tabo het sy ore vir die raad van die geneesheere toegestop en gesê dis stories van die vijanden van die volke van die syde om sy mense te benadeel. Hij het eerder geluister na die woorde van Mantu, die dochter van Msimang, wat as geneesheer onder die Rosiete opgelei is, wat beloof het om die siekes met allerhande kruie te genees. Die volke van die suide het geluister na die stem van die koning en volhard in hulle wee, sodat na die verloop van 'n aantal jare daar 'n groot geween in die land begin opgaan het vanweer die onophoudelike stroom begrafnisse wat weekliks begin plaasvind het. Een van die koningse onderdane, onder koning Jakob, die seun van Zuma, een van die Ansiete, maar uit die geleedere van die Zuliete, het by die koning in ongins verval, hoewel hy geliefd was by sommige van die volke van die syde. Op 'n dag het hy ingegaan by 'n jong vrou wat die gevreesde siekte gehad het, en dit het onmiddellik groot nuus geword. Hy is voor die regters gebring oor die saak, maar hy is nie skuldig bevind nie. Daarna is sy groot bondgenoot voor die regters gebring oor omkoopgeld wat hy aan Jakob, die seun van Zuma, betaal het en hy is skuldig bevind. So het almal gedink kon Jakob nie in aanmerking kom vir die koningskap wanneer koning Tabo die tuig sou neerlê nie. En koning Tabo het onder koning Jakob afgedank en hom so onwetend die gramskap van sommige van die partye op die hals gehaal. Op 'n dag het die Ansita 'n groot volksvergadering gehou in die streek van die Polokwiete om 'n opvolger vir koning Tabo aan te wys. Die volksvergadering was baie oproerig, veral deur die party van die jong manne en die party van die Komiete, en uiteindelik is Jakob, die seun van Zuma, verkies as die nuwe leier van die Ansita, tot groot ontsteltenis van koning Tabo en sy ondersteuners, want dit het beteken dat hy spoedig die nuwe koning sou word. Koning Tabo sou nog vir 1 jaar regeer, maar na 6 maande die Ansita besluit om hom die koningskap te ontneem en dit aan koning Jakob te gee. Koning Jakob was baie geliefd aan die begin, omdat hy gespreek het na die hart van elkeen wat 'n afvaardiging na hom gestuur het. Hy het die ongewone ding gedoen om lede van ander partye tussen sy raadgevers op te neem, soos byvoorbeeld Piet, die seun van Miller, met die hoop dat hy die hart van die volk teenoor hom sal gunstig stem. Koning Jakob was egter baie verskuldig aan die jong manne en die komite wat in die streek van die Polokwiete gesorg het dat hy as leier verkies word, en daarom moes hy luister na die woorde van hulle geroep. Hulle daarop aangedring dat koning Jakob drasties van die weë van sy voorgangers moes afwyk, sodat die rykdomme van die land aan die armes gegee kan word. In die dae het koning Jakob 'n vyfde vrou geneem uit die jongdogters van die Zuliete en ook 'n kind verwek deur in te gaan by die jongdogter van een van sy vriende. Intussen het die volk begin murmureer en sê, ons kinders het weggevlug onder ons oë uit om te gaan woon in die skaduwee van die groot eiland in die noorde en die ander lande. Ons jong manne probeer hulle verhuur vir brood, maar daar is niemand om hulle te huur nie. Ons wil handelsooreenkomste sluit, maar die wette van die land verplig ons om ons handelssake weg te gee. Ons word gestraf met meer en meer belastings, maar die staatse amptenare doen nie hulle werk nie. Die landse paaie vergaan, sodat ons nie met ons waans daarop kan ry nie. Die water wat ons drink word giftig. Die vuur wat ons in ons huise gebruik word skaars. Ons kinders word in die skool dinge geleer wat afwyk van die oorleweringe van ons voorvaders. Die taal wat ons praat word veracht deur die ander volke in die land en die spraak van die groot eiland in die noorde verdring ons taal.
Die land van die suide word oorweldig deur rowers en moordenaars en selfs die geregtsdienaars kan nie vertrou word nie. Ons moet elkeen in die nag waak by ons huise, aangesien ons nie weet watter uur die diewe sal kom om in te breek en te steel nie. Ons dorpe en stede kry nuwe name sodat ons vreemdelinge geword het in die land van die suide. Ons landbouers word vermoor en hulle grond word hulle ontneem. Baie van die ander volke van die land betaal nie hulle belastings nie, soos die Ansiete hulle geleer het. Ons landse leer het agteruit gegaan en kan nie meer oorlog voer nie. Baie van die werkers van die land werk nie, soos die Ansiete hulle gevra het om te doen in die vorige dae van die Suidland. Die leermeesters in baie van die skole is nie meer getrou in die opvoeding van die volk se kinders, soos die Ansiete hulle gesê het om te maak van die groot stryd. Ons verlang nou terug na die vleispotte van die ou Suidland, maar dit is te vergeefs. In die dae was die profete baie skaars in die land en elkeen het gedoen wat hy goed vind in sy eie oë. Die volk het al hoe meer afgewyk van die weë van die voorvaders en vergeet van die geloftes wat die vaders gemaak het. 'N Nuwe geslag kinders het opgestaan onder die volk wat nie kon onthou van die dae van die Suidland nie. En die ou mense het hulle nie daarin onderrig nie, sodat die weë van hulle vaders vir hulle bespotlik geraak het. Hulle het getrou en is in huwelik uitgegee, ook onder die ander volke in die land, soos dit gister en eergister nie was nie. Deur al hierdie dinge het die hart van die volk soos 'n klip geword. Party het aanhou vrees oor die dag van môre, veral die dag wat wag dat die siener se woorde waar moet word. Ander het ryk en verryk geword en vir hulle paleise gebou waarin hulle kon onttrek. Nog ander het hulle self oorgegee aan die genietinge van hierdie wêreld en het hulle self vergryp aan die vrug van die wynstok of die poeiers van die apteker. In baie huise het die vroue oor die man geheers en selfs het vroue met vroue in die huwelik getree en mans met mans. Ander het opgestaan en gesê, dis die einde van alle dinge is naby. Intussentyd het die kennis oor die wêreld vermeerder en aan elkeen wat wil weet, word bekend gemaak wat oral aan die gebeur was. Niemand was meer bereid om in die nag op te staan en aan sy naaste 'n brood te gee nie. En daar was min Samaritane wat bereid was om die beroofdes langs die pad te help en ook nie om hulle huur by die herberg te betaal nie. Het al hierdie dinge nie plaasgevind tydens die lewensjare van die kroniekskrywer nie? Hierdie dinge is opgeteken op die perkamente, sodat u insig kan verkry oor die vreemde paaie waarlangs die volk gegaan het. Opgestel deur KPJNL 13/1/2011.